Dus die blond, dus die blauw, dus die veld, dus die lucht. In een voel draai boven een eenzame vlug. Dus al. Dus een ballon gekom oor die oceaan. Dis 'n graf in die gras. Dis 'n vallende traan. Dis al. Junie 1902. 'n Boer keer terug na sy plaas. Al wat hy vind is verwoesting. En die graf van 'n geliefde. 2 jaar vroeër, 16 Junie 1900. Baron Lord Roberts, bevelvoerder van haar majesteitse troepe in Suid-Afrika, proklameer: vernietig, brand af al die huise en eiendom van die boere, en vir hulle eie veiligheid, voer die vroue en kinders af na bewaringskampe. Onskuldige boere, vroue en kinders word na helkampe, konsentrasiekampe, dwars oor Suid-Afrika weggevoer. Hulle plase, hulle vee, hulle oeste, hulle ganse besit word barbaars verbrand, verniel, vernietig. Maar hulle drink hulle galbekers van ontbering, opoffering, kind. Vir hulle vryheid, sodat hulle mans en jongseuns die edelstryd tot die bitterste einde kan veg. Hulle wat weier om te buig voor, oor te gee aan haar majesteit, Rex van Albion Britannia, se witwatersrandse goud hebsig. Helkamp Irene, een van die verskriklikstes. 177 vroue, meer as 1000 kinders, sterf aan wanvoeding, ontberings, gebrekkige of geen mediese sorg, deur hardvochtige, haatdraande Britse gesagvoerders. Tot die bitterste einde bring hulle hulle hoogste offers vir jou, hul nageslag. Gaan jy hulle eer daarvoor? Gaan jy jou ereskuld hulde aan hulle betaal?